Goeiemôre vriende, dit is die begin van 'n nuwe week. Dit is die 24ste Mei 2021. Mag dit vir julle 'n wonderlike week wees. Die winter is inderdaad op ons. Ons het nog gister 'n lekker warm dag gehad. Ek hoop en ek sien alweer op die sinoptiese kaart dis 'n paar koue fronte aan die kom, so ons moet ons maar staal. Wat is ons nou winter, so dit is ook 'n lekker tyd. Vriende, ek wil aan julle voorhou vir oggend Psalm 25, Psalm van Dawid. Vers 12 en 13 en 14. As iemand die Here dien, sê Dawid, leer hy om watter pad hy moet kies. Vriende, dit is so waar. As ons die Here dien, vir die Here vra, vriende, dan wys die Here vir ons. Sodat hy voorspoed sal geniet en sy nageslag die land sal bly bewoon. Die Here neem die wat om dien in sy vertroue en maak sy verbond aan hulle bekend. Vriende, as ek en jy, mag ek en jy na die Here toe gaan en vir die Here vra, Here, wys vir ons wat ons moet doen. Psalm 1 sê dit so mooi, want sê dit al met mekaar gedeel, waar hy sê, iemand wat, vriende, die Here soek en by die Here is, hy is soos 'n boom wat geplant is by vrugbare waterstrome, né? En op die regte tyd vrugte dra waarvan die blare nie verdroog nie. Kom sê Psalm 1 al vir ons, né? Gaan goed met so 'n mens. Gaan vra altyd die Here, vriende, se wil. Gaan vra altyd dat die Here jou moet wys watter pad jy moet kies en die Here sal saam met jou daai pad ook stap wat dit ook al mag wees. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, ons is nou klaar met 'n naam. Klaar gemaak met hom, so is nou hierdie Saterdag verby is 'n week gelede en toe het ons nou laas week 'n bietjie met julle gepraat inderdaad oor die Heilige Gees. Ek het vir julle aanvanklik Saterdag gesê ek gaan vandag afsluit met die Heilige Gees, maar ek het tog gedink ek gaan daai gedeelte terughou en dan wel die drie gedeeltes vat en dit Sondag in die preek gaan ek dan dit met julle hanteer. Dat ek so twee Sondae in die preek dan ook gepraat oor die Heilige Gees. Maar dit bring ons dan by Habakuk uit vriende. Nou Habakuk gaan ek met julle net een gedeelte hanteer. Nou Habakuk, as jy nou bietjie gaan lees wat hulle by Habakuk sê, dan sê hulle vriende, hulle weet nie veel van hierdie profeet nie. Dis die eerste ding en die tweede ding wat hulle sê, as hulle moet gaan kyk na die tydvlak, is dit omtrent so 586 voor Christus. Is omtrent in die tyd van die Babiloniërs, né? Maar as ons nou eers die Assiriërs gewees en toe die Babiloniërs en so aan. En toe die Perse. So daai tyd vriende is dit omtrent die tyd wat hierdie boek geskryf is. Natuurlik val dit weer as ons nou teruggaan na Jesaja toe val dit so hierso in die tweede Jesaja omtrent val hierdie gedeelte. Nou vriende, dit is natuurlik ook as ons gaan kyk dan sê hulle vir jou hierdie gedeelte gaan daaroor dat gelowiges worstel met die vraag of God ooit regverdig is vriende, en dan kom sê ons Habakuk kom bring eintlik al vir troostboodskap voornamelik hier in die laaste gedeelte in Habakuk 3. En die wat in God vashou vriende te midde van haglike omstandighede op om vertrou kom sê ons vir mekaar in Habakuk dat hulle sal lewe. Dis amper al 'n geloofsuitspraak wat Habakuk dan doen hierso aan die einde van Habakuk om te sê maar hulle sal op die Here bly vertrou al gaan dit sleg, hulle sal aan die Here vashou. Nee, net so vanaf so dit gaan dus oor mense inderdaad in 'n geloofskrisis wat ons kan verstaan, hè, aangeval deur die Babiloniërs gaan baie sleg met hulle en nou kom Habakuk en kom praat hy met die mense. En daarom vriende, ek gedink ek wil nie by die eerste dele met julle stil staan nie, maar Habakuk is ook maar nou net 3 hoofstukke lank vriende, 2.5 bladsytjies lank. So ek het gedink om stil te staan by Habakuk se gebed. Nou julle kan die hele gebed gaan lees, maar ek gaan net met julle hanteer vriende hier vanaf vers 17. Nou vers 17 tot aan die einde tot vers 19 is eintlik baie bekend aan ons omdat ons ook 'n lied het vriende wat gegrond is in op Habakuk 3, né? Wat ons baie keer ook met mekaar vir mekaar sing en dit ly soos volg. Al sou die vyeboom nie bot nie, julle ken hom goed. En daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie. Al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie en die beeskrale sonder beeste wees. Nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God
my redder. Die Heere my God geef vir my krag. Hy maak my voete soos die van een ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Vriende, dit is deel van een lang gebed wat Habakuk, hierso in Habakuk 3, kom bid. En vriende, dit is eindelijk een geloofsbelijdenis op sy eie. En dit is ook om, dit vir my so mooi is hier, so dat te midde van die sleg, vriende, julle kan maar gaan lees hier, te midde van al die sleg, kom Habakuk op die ouende en kom skryf hierdie ding, vriende, en kom gee dit vir hierdie volk, dat hulle dit kan hoor. En vriende, is dit nie so dat ek en jy ook baie keer op, so voel soos wat hy voel nie? Nee, maar dat ons ook vir mekaar moet kom sê, en ek gaan nou weer vir julle lees, ons moet kom sê, weet jy, al sou die vye meem nie bot nie, en daar geen drywe aan die wingerde wees nie, al sou hierdie COVID, vriende, die bodem eindelijk wegvat onder jou, jy wat in die toerisme bedrijf is, jy wat in die sake sektor is, jy wat waar ook al is, of in die constructiebedrijf, of waar ook al is, al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen drywe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewer nie, al sou daar op die tyd geld skaars te wees, wat ook al, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, al is dit so, dat jy miskien nie, dat jy op die stadium worstel om kop bo water te hou, net, en miskien net nie, en die beeskrale sonder bees te wees, nie. En dan vriende, en dit is wat ek vir julle wil sê, sal julle nie saam met Habakuk, en ek saam met Habakuk, sê boom behalwe hierdie goed wat so sleg gaan, kom sê hy, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Vriende, so vat julle weer terug na Sadrag, Mesach en Abednego, wat vir die koning sê, God sal ons red, al red hy ons nie, voor hierdie beeld sal ons nie buig nie, en word hulle nie oond gegooi, en hy het nie geweet, hulle gaan daar lewendig uitkom nie, so hulle het hulle reg gemaak om dood te gaan, selfe vriende, nogtans, maak nie saak wat nie, maak nie saak die oonde van die lewe nie, maak nie saak of het ekonomies vrot sleg gaan, persoonlike vlak vrot sleg gaan nie, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder, die Here my God, geef op my krag, in sulke tye, in sulke tye wat het deurdrenk is van swaarkry, en sulke tye, kom sê Habakuk, kom gee die Here vir my krag, weet jy, kom sê hy vir hulle, maak my voete soos die van een ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop, maak nie saak wat hierdie omstandighede is nie, hy laat my veilig, hy hou my veilig, ja het gaan nie met my altyd goed nie, maar hy hou my veilig, hy is by my, ek ervaar sy krag, ek ervaar sy teenwoordigheid, vriende, mag dit ook wees wat jy in hierdie tyd ervaar. Dankie Here vir hierdie gedeelte uit Habakuk. Dankie dat jy vir ons kom troos ook in hierdie gedeelte. Dankie vir die woord Here. Want partykeer gaan dit nie goed nie. Maar dat ons kan weet nogtans en mag ons dit saam uitjubel met Habakuk, nogtans sal ek in die Here jubel. Sal ek juig in God my redder. Die Here my God, gee vir my krag. Hy maak my voete soos die van een ribbok. Op hoë plekke laat u my veilig loop. Dankie daarvoor, Here. Amen. Vriende, ek wil julle wegstuur. Mag julle God se liefde ervaar ook in hierdie tye. Mag julle God se genade ervaar in Christus. Mag julle God se teenwoordigheid ervaar in die Heilige Gees. Amen.